Vandag is ek hier op die proefplaas waar die eerstejaarsstudente hulle eerste praktiese dag het. Kom ons gaan hoor 'n bietjie by hulle hoe hulle dit ervaar. Vertel vir my 'n bietjie hoe jou eerste dag hierso is op die proefplaas. Ja, dit is wonderlik nogals. Ons werk lekker hard hier, so ons skoffel en ons maak al die onkruid skoon en so, sodat ons al ons groente kan plant en alles wat ons verder wil plant. Dit is lekker harde werk, 'n warm dag. Ons kort baie water, maar dit is regtig 'n uitstekende ervaring en so. Ek hou regtig baie daarvan. Dit is baie lekker. Ek is bly. Vertel vir my, wat is jou gunsteling deel van die proefplaas sover en julle werk wat julle gedoen het vandag? Ek moet sê, die gunsteling ding vir my op die oomblik is dat ons dit self doen en ons weet ons het dit op ons eie gedoen en dit is soos een span. Wag, een man, een span. So ons almal doen dit saam en ons almal werk hard en sweet saam. So dit is dis jy vorder en jy groei basies net hierso. Dis sover my gunsteling ding. En wat is die belangrikste ding wat jy geleer het sover? Ek sal sê die belangrikste ding wat ek geleer het, is definitief dat dit is harde werk om hier te wees. En ek sal sê dat as ons almal saamwerk, wat ek geleer het, is as ons almal saamwerk, dan gebeur alles vinniger. Ek meen, ons is nog nie baie lank hier nie en dit lyk al klaar stukke beter. Vertel vir my 'n bietjie wat julle hier doen vandag. So ons is hier op die proefplaas, ons is net besig om bietjie die bossies en die goeters te verwyder, bietjie skoon te maak. Ons gaan oor so 3 dae wil hulle groente en goeters plant hierso. So ons is nou hard besig om bietjie skoon te maak. Fantasties. So vertel vir my, wat eet jy en waar het jy dit gekry? Hierdie is 'n wartlemoen, dit was van laas jaar se studente het dit geplant hier in hierdie landjie. Hulle lê so hier en daar waar hulle nie uitgeskoffel was soos wat ons nou doen nie. Daar het julle dit. Hou die spasie dop tot volgende keer.